It's the White Tea and Chris Show, SA Bros. Yes. Good evening, everybody. Welcome to SA Bros. Goeienaand, Chris, my chommy. Wat sê jy? Punt in die wind, my known. Chommy is 'n great beskrywing vir hierdie. Ja, ons gaan maar nie vanaand vir die mense verduidelik wat 'n chommy is nie. Nou, Nee, glad nie. Plus ek dink die mense wat na ons show kyk weet wat 'n chommy is. ja, natuurlik. Ek kan nie meer saam met jou stem nie, my ou. Anyway, bro, ons het vanaand 'n moerse cool guest actually. Jy weet wat, Yes. met almal wat so freaking negative is, ons politics en siektes en allerlei kak en Ja. eventually het ons nou ou hierso wat se job is om ouens op te tel, ouens om hulle te motivate en stuff, en ek dink ons almal kort 'n bietjie motivation, so Yes. ja man. So kom ons stel hom voor. Mense, guys, good evening and welcome on PG Paradigm. Goeienaand. Jy, dankie julle. En dis 'n voorreg om jou aand saam met julle te spandeer. Lekker man, lekker. Hoor jy, is jou mobile data of is jy terug op jou wifi? Nee, ek is mobile data. Spring hy rond. Ja, hy spring 'n bietjie. Bietjie visually, maar sound kom deur, so dis fine man. Ons kan jou ten minste hoor. PG, weet jy wat, ek weet nie een van ons luisteraars en ouens of ouens wat die show kyk en so weet wie jy is nie. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself, van waar af kom jy, wat doen jy, waar bly jy, freaking wat doen jy man? Okay, so ek is 'n international keynote speaker. Ek is PG Paradigm en dan het ek met die naam opgekom. Ek is addicted aan resultate. So eendag toe die mense wat gewoonlik vir my werk hou nie vir lank nie, want ek is heavy results driven en dan push hulle en so eendag toe kom ek op met die naam. Of my pa het altyd gesê jy moet 'n dokter of 'n ding word. Toe word ek maar 'n ding, maar 'n baie goeie ding. En omdat ek so resultate georiënteerd is en toe kom ek op met the results doctor. So ek is PG Paradigm, the results doctor. En ek praat gewoonlik in Engels, maar kom ek vertel net gou so vinnig van waar ek vandaan kom. Ek kom maar van die Transvaal af en ek het maar daar groot geword. Ek bly nou in die Kaap vir die laaste 10 jaar. Yes. En die interessantste gedeelte is toe ek op skool was in graad 11. Ja. Toe het ek 'n Engelse onderwyseres, haar naam is juffrou Dirker. Ja. Nou kyk, juffrou Dirker het my altyd laat voorsit in die klas by die voorste deur. En ek sê tot vandag toe die twee belangrikste goed wat ek geleer het in my hele hoërskoolloopbaan was in my Engelse klas. Ja. En een van die goed wat ek nie geleer het in die Engelse klas is om hoe om Engels te praat nie. En vandag moet ek die hele liewe tyd Okay. PG, daar, gaan. Yes. Okay, Die ja, daar's jy nou terug. Okay, Ja. Right. ek terug. Ja. Jy's terug, man, ons het Jo, jou verloor al vir 'n paar sekondes. Okay, so waar het julle my laaste verloor? By die Nee, ons het jou verloor daarso wat jy toe jy nou Engels moes leer het en jy het nie Engels skool leer nie. So kom ons hou maar die screenshot So ja, van. okay, so daar's twee goed wat ek toe nou nie in my Engelse klas geleer het nie, is om Engels te skryf of Engels te lees of Engels te praat nie. yes. Maar so en op al die stages wat ek kom en ek kom op groot stages, partykeer is al soos 5000 mense in 'n room. Ja. Dan moet ek nou Engels praat. Yes. En nou begin ek dit sommer elke keer so laat hulle nou net mooi verstaan. Ek is nie Engels nie. Dan sê ek vir hulle, okay, so I speak very delicious English Yes. since I was twice for a very long distance. And I know this is going to be a surprise for all of you. And I know for a fact this is going to be you're going to be blown away by this. Ja. I'm actually Afrikaans. What? And then they usually can't understand that is the only lesson I learned in the whole of my high school career. Yeah. So, ja. Dis awesome, bro. Nou sê vir my, waar het jy nou al internationally jou speeches gedoen? Obviously doen jy 'n bietjie traveling en so. So vertel ons Ja, by so, wat
Wat 'n plek het jy nou al 'n bietjie South African positivity gaan afsmeer hou? Okay, so in Suid-Afrika is dit baie corporate events. So wat gebeur in 'n corporate soos Sanlam of Santam of Bidwest of 'n property groep boek jou en dan gaan doen jy maar net vir hulle 'n keynote praatjie, 'n bietjie oor mindset en 'n bietjie oor positivity en 'n bietjie oor ek spesialiseer in neuroscience. So dis baie meer oor hoe ons brains fire en wire en hoekom jy dieselfde resultaat oor en oor in jou lewe kry. Want maar soos Albert Einstein gesê het, as jy elke liewe dag dieselfde ding oor en oor doen, dan gaan jy aan die einde van die maand of die einde van die dag of die einde van die jaar dieselfde resultaat kry. Die enigste manier vir ons as groot mense om nuwe resultate te kry is om iets buitekant ons comfort zone te doen. Dis iets wat ons nie al gewoond is nie. En die aardige gedeelte van enige comfort zone is sodra jy buite jou comfort zone kom, dan sit mos nou flippin' uncomfortable. Ja. Maar is die enigste plek waar ons nuwe connections maak en nuwe mense ontmoet en nuwe geleenthede opduik, want alles wat binne in jou comfort zone is known to you. Dis alles wat ons reeds ken. So in neuroscience sê ons nerve cells that fire together, wire together. Ja. So simpel beteken dit eintlik as jy dieselfde pad oor en oor stap en dieselfde gedagte oor en oor ding, soos jy dink heeltyd jy's vet. Dan eventually, elke keer as jy 'n gedagte het, 30 sekondes later, dan voel jy dik. Ja. Yes. En as jy dik voel, dan neem jy al die actions. Jy gaan net soos, ek moet net nie nog dikker word nie. Maar se hare nie nog dikker nie. En dan voor jy oë uitkom, dan neem jy die actions om net seker te maak vir die goed waarvoor jy altyd vra. Ek moet nie. Jou subconscious mind verstaan nie die woord nie. Hy gaan net so dik. Okay, hallo, yskas, eet, en dan kry jy resultate op die einde van die dag. Wel bro, weet jy wat, daar is goud op die oomblik, want almal wat nou in 'n lockdown sit, is besig om lekker dik te word. Ek het self nou al 'n paar ponde aangesit. Obviously is my subconscious ook nie geriek vir 'n nie, jy weet, as ek lus is vir 'n ietsie of 'n sweetie of 'n freaking biltong of whatever, dan gaan ek dit vreet hou. So maybe kan jy ons help met ons diets ook sommer nou vanaand. Nou voordat jy aangaan, ekskuus ek val jou in die rede. Jy het my vroeër gesê jy het ietsie spesiaal vir die mense. So voordat ons aangaan met Chris se vraag, sê gou wat jy gaan doen. Yes. So toe ek nou my graad 11 klas was, het ek mos nou nooit geleer om Engels te skryf of te lees of enigiets. Dis net maar wragtig, hoor nou wat ek julle vandag sê. Yes. Die boetjie het 'n boek geskryf in Engels. Is groot woorde, is maklike woorde wat enigiemand gaan verstaan. Okay, so ek kon dit lees en is 'n kort boek. So die boek se naam is Fertilizing Your Mind. Nou, ek weet ek lyk nie nou dieselfde nie, maar ek sit ook so af en toe make-up aan. Ek het nou nie lipstif hier aan nie. So die make-up wat ek gebruik as al dames is wat nie lekker weet van make-up nie, Bobbi Brown. Daai goed is regtig briljant. So kry vir Bobbi Brown. En dan doen jy nou 'n bietjie jou ooghaartjies en so en so. Ek het besluit dat net omdat dit nou lockdown is en die mense voel mos nou dik negatief. Dan gaan ek nou vir elkeen 'n boek wat hom wil verniet kry. Ek verkoop hom vir $10 op Amazon. So ek gee vir jou streng gesproke R200 se boek gratis. So hulle sal 'n link post met 'n foto of net die link. Gryp vir jou boek, is absoluut gratis. Lees die ding. As jy hom klaar gelees het, skryf my 'n review as jy lus het. As jy nie lus het nie, is ook fyn. So dit is my geskenk aan hulle vanaand. Awesome. So dit is baie cool. Is great, weet jy wat, en ek dink baie ouens is bly dat hulle, jy weet, jy kan kies. Wil jy iets lees wat jou optel en jou 'n bietjie opbeer, of wil jy luister na jou vrou wat moan oor die bure wat fucking gras sny en wat nie nou daar mag wees nie, of wat nou van die shops af kom sonder 'n masker. So obviously, dude, weet jy wat, die wêreld kort ouens soos jy op die oomblik, en ek's actually bly vanaand dat ons 'n ou soos jy het, 'n motivational speaker, want bro, ek het self nou al 'n paar dae gehad wat ek 'n bietjie down in the dumps is, en ek en Whitey, ons is moerse positive ouens, en ons slaan ook daai wall. Ek dink meeste ouens wat maratonne en goeters hardloop, hulle sal vir jou sê, jy slaan 'n wall, jy wil net nie meer verder gaan nie, jy weet nie meer wat om te doen nie.
Ja. Ja, nee, ek stem met jou 100% saam. Ons kom by 'n hek en dan weet ons nie hoe om oor daai hek te kom nie, want jy traai alles. Jy traai onder deur 'n hek kom en jy kom aan die kant van die hek en jy kom aan die ander kant. En ek het nou 2 studente, ek het 'n kursus wat hulle doen, die 12 weeks results magnifier, soos om nuwe resultate te kry, maar nou het ek 2 studente wat nou bietjie sukkel om oor hierdie hek te kom. So een van hulle was 'n eienaar by 'n besigheid en hy die besigheid verkoop, maar hy het nog steeds aandele in die besigheid. Maar nou ewe skielik die nuwe eienaars van die besigheid, so hy's nou hy weer gedemote, hy werk nou nog daar. Maar een van die ouens wat op die vloer was, het nou CEO geword. So nou ewe skielik moet hy aan die ou waarvoor hy gesê het om die job te doen, moet hy nou rapporteer en hy moet nou die job gaan doen. So dit is nou letterlik, hy het nou van co-pilot afgegaan, of van pilot, het hy nou gegaan co-pilot toe. En so hy moet nou al die shots vat. Nou hy sê vir my studente, nou sê ek vir hom, luister, nou het ek mooi gaan dink oor hierdie storie, want ek moet nou met 'n goeie plan opkom. Nou sê ek vir hom, luister Karel, dis nou heel eenvoudig, en dit geld vir almal van ons. Ons kom by 'n wall, of ons kom by 'n hek, en ons weet nie wat om te doen nie, ons is soos letterlik gatvol. En dan probeer ons al hierdie planne, en dan gaan ons net soos, nee, wat, hierdie werk nie vir my nie, ek gaan terug comfort zone toe, want daar is ek happy, daar ken ek alles. Toe sê ek vir hulle, okay, maar die heel enigste manier, jy weet ons nou die lewe werk. So, jy kom by 'n hek, en as jy nie met daai hek deal nie, dan loop jy weg, jy gaan comfort zone toe, maar nou, is daai selfe hek weer daar. Ja, is altyd En solank as wat jy daai hek vermy, solank as wat jy die hek vermy, solank gaan jy nie deur die hek of oor die hek of onder deur die hek gaan nie. Yes. So ek het julle nou vertel, ek het net 2 goed in my Engelse klas geleer. En die een was nou nie om Engels te praat nie. Ek moes altyd heel voor in daai Engelse klas sit, nê, heeltyd. En dan daai interkom het elke dag afgegaan, elke dag. En as dit soos PG, kom asseblief na die voorste kantoor. Kyk, as daai ding afgaan, dan slat ek 'n sweet uit. Ek raak getens. Ek raak frustreerd. Maar dis oor al die goed wat ek aangejaag het. Ek het soos my pa se boot gesteel, my ma se kar. Daar het ons gaan ons ou bootjies, lekker by die dam. Moerse veilig, sonder maas, sonder life jackets. Reis heeldag boot. Korre Dan is ek weer daar by die skool ready. Dan tel my ma my op. Want as hulle nou die hele dag in Joburg gewees. Daar by East Gate. Kyk, East Gate was my ma se dood. Nou ding is dan ek korre toe, dan my ma nou saam met my pa gery vir die dag, en korre toe, dan is ek nou daar voor die hek, ready to rumble. Ek klim ek in die kar, wat se dag, dit was lekker. Mense het ons heel dag boot gery. So ek soos eendag toe moet ons aardrykskunde skryf. Nou juffrou Welding, haar was Welding. Nou nie welding wat jy soos weld nie, maar haar van wat welding. Nou juffrou Welding besluit toe nee, sy moet uit die klas uit. En sy moet gou iets gaan doen. En ek gaan soos opportunity knock but once. Ek gaan soos luister kerels. Ons nou plan maak. Ons skryf môre aardrykskunde vraestel. Daai vraestel, hoor wat ek julle nou vandag sê. Daai vraestel is in daai juffrou se tas. Al wat ons nou kort is 'n lassie. Jy weet wat 'n lassie is. Jy by die snoepie kom en jy het nie genoeg geld nie, gee soos kyk jy vir my 'n lassie. Nou sê kerels 'n korte lassie. Nou almal in die klas klap in. Almal gee 'n lassie, R2 en 'n R5 en 'n 50 sent en 'n wat ook al. Nou het ek genoeg lassies. Nou gaan ek na die tas toe. Ek en Sean, nou kom ons op by die tas. Nou gaan ek soos, hier is die vraestel, ek het julle mos gesê. Nou klim ons gou op die bike. Nou is dit nog, ons het 'n dubbelperode. Nou klim ons op die bike uit biblioteek toe. By die biblioteek, fotostat vir almal. Sharing is caring. Okay? Daar gee ek daai vraestel vir almal. Soos hulle by daai klas uitslaag. Elkeen kry 'n vraestel. So ek was nooit ernstig stout nie. Dit was ligte musiek. En weer eens nou wat so nou wat ek vir jou probeer sê is nou, ons jaag goed in ons eie lewens aan. En dan moet ons nou daarmee deel, as dit nou 'n hek wat ons moet oorkom, en daai skoolklok lui. Maar daar's een belangrike ding wat ek in my lewe geleer het. Die belangrikste ding. Vergeet die Engels, vergeet die klok, vergeet al hierdie angsaanvalle wat mense kry langs my.
was daar 'n poster teen daai muur. Kyk, ek kon jou sê hoeveel ligte en hoeveel vensters en hoeveel alles in daai klas is, maar die res weet ek niks nie, maar daar was 'n poster langs my teen die muur. Ja. 'n pik swart poster met pers geskryf op. 7 simple words. Altering your life by altering your attitude. Absolutely. En as jou attitude teenoor alles beter is, dan werk ons net beter. As jou attitude, yes. Ek is saam met jou op dit, né, maar sê vir ons hoe dit in almal se lewens vandag van toepassing is, my ou. Obviously, weet jy, want jy beskryf nou nog goeters wat ons almal mee kan relate, maar op die oomblik dink ek die moeilike ding vir ouens nou om my positivity te hou, is om te kan relate met wat nou aangaan op die oomblik. En ek seker almal is nou besig om hulle moraal te pluk, want hulle is nou moeg verby die huis sit, en hulle almal dink al, okay, maybe hierdie virus is nie so bad nie, daar's soveel conspiracy theories. Hoe pas 'n ou daai positivity toe op vandag se lewe, op 'n mindset waar jy in jou eie 4 mure vassit? Ja, Okay. in jou eie tronk. So hier is dit werk. Dit werk eintlik net eenvoudig. Gedagtes is elektronies. Ja. En as jy dit onder 'n mikroskoop bestudeer, as ons dit onder 'n sonar sit, dan sien, elke keer as jy 'n gedagte het, dan sal letterlik soos 'n spaakplak 'n fire 'n neuron. Ja. Dan maak die neuron 'n fire en hy wire en hy kom by 'n neurotransmitter en die neurotransmitter maak 'n chemical en dis hoekom jy voel soos jy dink. Yes. As jy voel hierdie corona is besig om my dood te maak en ek kan nie meer so aangaan nie en ek het nie geld nie en hoe gaan ek nou maak? En jy begin nou in begin van die maand worry oor die einde van die maand. Yes. En jy stres en worry die hele liewe tyd. En ek sal nou die resep vir stres en worry gee want daar's 'n massive goeie resep wat jy moet toepas want jy is nie reg toepas nie, dan is jy in jou chops. Okay. So, ja. As jy verstaan dat jy letterlik al die goeders letterlik na jou toe aantrek, het jy nou al gesien in die oggend klim in die bed en stamp jou klein twinkie. Ja, my hele dag is in sy moer. Wag, hy raak meer in sy moer. Want as jy daaronder kom en jy drink koffie, dan val die beker, dan is hy ook stikkend. Ja. Net so draai jy by die deur wil uitstap. Ja. En jy het jou splinter nuwe tights aan wat jy nou gaan oefen, want jy het nou eventually besluit, jy wil nou nie meer 'n rolmodel wees nie, en jy's nou moeg en siek en sat, as hy girls jou sien, dan gaan hy soos, joh, maar jy lyk na vet, pret, jy het nou gepraat oor die gewig, so, nou loop jy uit by die deur, nou jou dogter se tas hak in jou splinter nuwe tights, wat jy nou net voor R1,200 betaal het, wat die goedkoopste tights was, by Sportman's Warehouse, want jy moet cool lyk as jy by die gym kom. Wow. Nou het jy nog jou tights ook geskeer, né? Nou is dit, imagine jy raak net al hoe meer bedonderd. Hoe gaan jou dag eindig? Imagine, jy begin in die begin van die maand. Jy het nou net die helfte van jou pay gekry. Of miskien glad nie jou pay gekry, maar nou worry jy al vir die einde van die maand. Ek weet nie wat gaan ek die einde van die maand. Dis nog die begin van die maand. Ja, en jy hele maand. Maar jy gaan sê, my hele lewe is gemors. Wat gaan ek die einde van die maand doen? Dis nie wat jy die einde van die maand gaan doen nie, is wat jy nou gaan doen. Vir die volgende week, wat gaan bepaal of die einde van die week gaan geld hê of nie geld nie. Nou hoor wat ek jou vandag sê. Ons almal word groot met 'n belief system en ons word op 'n program gesit van 0 tot 7 as jy uit 'n huis uitkom waar jou ouers myners was. Die kans dat jy 'n myner gaan wees is amper 10 uit 10. Ja. As jy uit 'n huis uitkom waar almal dokters en advokate is, die kans dat jy 'n dokter, advokaat van daai rigting gewees is amper 10 uit 10. So ons sit op 'n program. Ja. Nou dink ons. Ons dink nou ons enigste manier van, en hier is die ding wat die meeste mense uitstres, is geld. Ja. Niks anders nie, okay? Hands down, nou baks. Jou vrou of jou kinders of jou skoonma of wat ook al kan jy nou baie irriteer. Maar dit kom nie naby as jy nie geld het om die goed te betaal nie. Dit kom nie naby as jy nie geld het om daai kinders of daai vrou of die hond of die voeltjie of die hamster kos te gee nie. Dan begin jy letterlik in 'n state of panic ingaan. Nou hier is die ding. As jy in 'n state of panic ingaan, het jy 30% meer kans om te faal as wat jy in 'n goeie state of mind is. As jy 'n goeie state of mind is,
dan het jy 30% meer kans om te succeed. Nou is jou volgende vraag aan my, maar hoe kom ek in 'n beter state of mind? Ja. Dis heel eenvoudig. Hulle vra my gereeld. Yes. Hoe kry jy dit reg om heeltyd so positief te wees? Dink ek vir myself. Donder. Hoe kry jy dit reg om heeltyd so negatief te wees? Want toe jy vanoggend opgestaan het, het niemand na jou toe gekom en gesê, luister, hier is jou pakkie gedagtes vir die dag, dis al wat jy mag dink nie. Niemand het gesê, dis al waar jy mag dink, net hier is jou pakkie, thoughts for the day, dis al, jy mag net dink aan corona, financial loss, disease, skoonma, wat ook al het is. Ja, is presies waarin almal hulle self nou vind, ja. So jy sit, ja, drank en sigarette, okay? Yes. Maar hier is die ding, Ja. as jy vanoggend opstaan, kan jy letterlik enigiets dink wat jy wil. Niemand beheer nie, jy is beheer van jou gedagtes, maar die belangrikste gedeelte is, ons dink altyd ons moet positiewer dink. Ja, dit help, maar dis nie die ding wat ons regeer nie, dis nie die ding wat maak dat ons sekere goed doen nie. Yes. Jy doen alleenlik iets omdat jy sekere manier voel. Jy voel dik, en jy kan nie meer dik voel nie, en dan eendag besluit jy nie, ek gaan dit diet. En wanneer begin ons altyd? Maandag. Ek het nog nooit van iemand gehoor dat op 'n Vrydag begin diet nie. Of môre. Ja, of môre. Ja. Okay? Jy gaan nie soos diet. Okay. Nee, net voor die diet, dan vreet jy net geals op wat jy kan, tot 12 uur die nag, want môre begin eers soos 1 minuut oor 12. Ja. Maar die geheim, en onthou ek het nou gesê, thoughts are electric and feelings are magnetic. Yes. Dis as gevolg van die seer omdat jy jou klein twintjie gestamp het, Ja. dat jy dit duiwel in raak. Nou dink ons en ons voel. En dan dan voel ons en ons dink. Ja. En dan gaan ons weer en dan dink ons, maar hoekom voel ek dan so? En dan dink jy weer bietjie oor dit. Het jy al vir jouself het jy al jouself 'n vraag opgesê, ek wonder wat gaan gebeur? Kyk, as jy jou mind vra wat ek wonder, dan raak hy ding ballisties. Hy gaan soos, okay, wonder, wat ek begin wonder, dan kom hierdie gedagte, daai gedagte, dan goed slaat hier uit van enige en dan kom hy weird gedagtes ook nog. Wat as hulle nou, wat van as al die mense nou kom en hulle begin aan jou huis inbreek en wil nou jou laaste mieliepap ook steel? Whatever it is. Yes. Hierdie boek is geskryf vir dit. Okay, kort. Ek net seker maak. 48 bladsye, agterkant het nog 'n foto ook in. Want ons ouens is almal uit die idee. Ons weet hulle smaak nie van lees nie, maar hulle like om 'n show te kyk. En obviously, wat jy nou sê is 100% waar. Soos ek kan klaar relate met wat jy sê. Dit vir my is die issue op die oomblik is hoe om daai eerste stap te vat. Soos wat jy sê, dis 'n mind change, is 'n mindset. Obviously, so môre, ek is lucky. Ek het 'n moerse positive life. So dis maklik. Maar ou val nog steeds in daai trap en ek het obviously ways hoe ek daarmee kan deel, maar kan jy vir ons 'n major way gee of voordat jy jou fucking toon stamp? Hoe maak ek dit reg? Yes. Okay, so die eerste ding wat jy moet doen is omdat ons 'n roetine het. Yes. Jy klim in die oggend aan dieselfde kant van die bed uit. Ja. Dan gaan jy badkamer toe en jy borsel jou tande met dieselfde hand en jy weet presies waar jy jou tande borsel en jou tandepasta laat iemand nou net daai tandepasta geskuif het. Ja. En dan gaan jy by die trappe af en dan vat jy jou favourite beker. Want jy weet presies waar ek is en dis 'n favourite beker, myne is 'n Mare. Okay? Ja. Dan vat jy jou favourite beker en jy gooi koffie en jy hoef nie eers te dink om die ketel aan te sit nie want jy weet presies waar om jy te druk. Ja. Dan van daar af klim jy in die kar en ry jy werk toe dieselfde pad. Elke dag dieselfde ding. En dan sien jy dieselfde mense wat die same emotional buttons push. Daar's mos altyd daai iemand wat jou net kyk, hy moet my net nie vandag skeef kyk nie. Ja. Dan tel hy sy uittalle met 'n afarm op. So nou, die ding wat jy moet doen is om mee te begin. Ja. Omdat ons routine so is, jou 'n habit is nie iets wat jy 'n habit is wanneer jou liggaam beter weet as jou mind. Dis 'n we are habit. creatures of habit, absolutely, ja. So jy moet jou habits change. So jou habit vanuit die bed uit klim. Môreoggend klim aan die ander kant van die bed uit. Rol aan die ander kant oor. Want onmiddellik
gaan jy nie dieselfde Nero circuit fire and wire nie. Jy gaan nie dieselfde pad loop nie. Onmiddellik gaan jou vrou vir jou iets anders te sê wat sy nooit vir jou gesê het nie. Onmiddellik gaan jy voel, hoor, dit voel bietjie weird. Moenie eers jou tande gaan borsel nie, of as jy jou tande gaan borsel, vat die ander hand, die linkerhand. Borsel en check hoe difficult is dit. Ja. Dan sien, Weet jy wat, nou moet ek kies. Ek sê met jou, nou moet ek kies, vat ek die kans om oor my vrou te rol, of donder ek nou weer my freaking twin in die hoek in. Ek dink is die vraag wat almal nou vra is, moet jy ken met vrou nie hou? Ek is al laf om aan die ander kant uit te rol. Maar ek is nog steeds saam met jou en jammer ek breek jou so af, man. Sorry. yeah, nee, daar is die moeilikheid, ek like it. Yes. Okay, so, vir al die ander mense daar buite, behalwe nou vir jou, rol oor jou vrou môreoggend. Ek sou nie 'n kans gevat het as ek jy is nie. Dit lyk of sy Chuck Norris groot sussie is. En vir Chuck gebliksem nog in die laerskool. Chuck praat nie oor haar nie, maar ek weet waar om te trap. Ja, ek het nou gesien Chuck Norris het die coronavirus gekry. Coronavirus is nou in lockdown vir 2 weke. Ja, in quarantine. Ek moet nou net Suid-Afrika toe kom. Fucking hell. Maar weet jy wat, PG, ek hoor wat jy sê en ek dink dit dra baie waarde wat jy sê. As jy dinge anders te doen, onmiddellik begin jou gedagtes weg te dwaal van al die nonsens hier buite uit. Want wat 'n ding wat ek agtergekom het is, wanneer mense in 'n roetine is, soos in jy staan 7 uur op of 6 uur vir werk en nou word dit weggevat. As jy met vakansie is dit al hanky dory en jy's happy daarmee. Maar nou word jy wakker wanneer jy wakker word en dit is enigiets van 6 uur tot 10 uur en dit is al klaar wat jou dag omkrap is want daar's nie meer roetine nie. Jy het opgestaan, jy het tande geborsel, jy het geëet gestort en woef, jy's werk toe. Nou sit ons in hierdie situasie. So ek dink wat jy daarso sê is, dit is ek gaan dit nou doen vanaand. Ek gaan wanneer ek nou gaan tande borsel. Dis klein goedjies, dis baie klein dingetjies. Maar ek gaan daar staan, dit gaan okay, wag, ek moet nie dit doen nie. Ons praat van tandeborsel. Ja. Ek vat dinge nou bietjie te ver. Jy sien so ek gaan daai dinge try. Ek gaan rondkyk en dink aan wat ek anderster doen. So om ook daaraan te dink, om te begin voor te berei. Vir die mense wat nou luister is, te berei daai voorbereiding om hoorie daar's die tandeborsel. Wag, nee, ek vat die linkerhand. Jy moet daar dink en dan begin jy dink oor jene, dit is moeilik. Dit is die jene, ek is so weer. En ander dinge wat jy moet doen is leer skryf in links of regs of wat ook al as jy dit nie kan doen nie. Sulke goedjies is ek reg. Doen dinge anderster en dit sal jou hele dag opvul. En ekskuus ek praat nou 'n bietjie baie, maar dis presies wat ek en Chris gedoen het met hierdie program. Ons is entertainers, ek's 'n DJ, hy's 'n musikant, ek besit 'n kroeg. Ons het vir die eerste 2 weke het ons gesit en ons het nie geweet wat die hel om te doen nie en dit het ons depressed gemaak. En toe ons nou hierdie ding begin en ewe skielik loop die tyd loop en ek is so opgewonde, ek is so bly om die te doen. En ons doen dit anderster want ons het nog nooit hierdie gedoen nie en dit laat ons uitsien na ons onderhoude toe. So dit is ek reg in wat jy sê is dis wat jy probeer vir die mense sê, doen alles in jou lewe net 'n bietjie anderster as jy nog in lockdown is om daai depressie Jy's 100% reg. Daar is soveel geleenthede daar buite. Die enigste een wat of ek sê altyd die een wat die leuns opmaak, glo dit die beste. So as jy vir die hele tyd vir jouself sê, hoorie daar's die geleenthede in Suid-Afrika en sy jobs. Daar's ouens in Suid-Afrika wat nou geld print. Okay, hulle print geld. Okay, hulle maak geld soos jy nie kan glo nie. Hoekom kan jy nie geld maak nie? Want jy sê die hele liewe tyd daar in Beach and Mountain. Dis hoekom. The hardest lift you'll ever do is to lift your ass off the couch. Okay? En as jy dit een keer reg gekry het, dan gaan jy. Onmiddellik, soos wat julle nou gegaan het, en ek haal my hoed af vir julle. Julle het gegaan en julle het iets aan mekaar gesit. En daar is julle 'n paar episodes verder al en julle het al 1000 en iets followers en die mense kan definitief die ding gaan follow want druk dit net. Bly net wie julle is en bly net authentic en lewer 'n diens. Alles gaan oor value. Hoe meer value jy kan add, hoe beter gaan dit terugkom. Eventually gaan ouens by julle kom en sê luister, kan ek nie asseblief op julle blad adverteer nie. Kan ek nie die nie, kan ek nie daai nie.
Want dit gaan oor value. En dan gaan jy soos, imagine ons het nooit begin nie. Yes. Ja. I mean, kom ons vir 'n ou van Kaasbra en van mense van as kiestog. Daai ou, verstaan? Ja. Daai ouens het begin, daai ou ry al gesponsorde bakkie. Kom ons vat vir Lisa met die rooi hare. Lisa van die rooi hare het letterlik gegaan, dan kyk sy The Bachelor, dan kyk sy, wat is die ding se naam, boer soeke ou vrou. Ja. So, Ja. dan gaan kyk sy die goeters en dan het sy letterlik gegaan en sy het haar short videoetjie van 10 minute mekaar gesit vir iemand wat nou nie die hele boer soeke vrou wil gaan kyk nie. En sy het heavy snaaks gedoen met 'n glas wyn. Ja. Eventually stuur hulle vir haar wyn, sy hoef nie eens, even in lockdown, kry sy nog steeds wyn. En weet jy, So, jy het net, bottom line, sorry, gaan aan, sorry, bottom line. ja, so bottom line is net, as jy action neem, hulle sê altyd, ek het 'n riddle, Yes. 5 little spickle frogs are sitting on a log. Ja. 2 of them decide to jump. How many are left on the log? Nog al hulle het net decide, hulle het dit nog nie gedoen nie. Ja, hulle is nog al 5 daar, so Hulle is want nog nie al een van 5 hulle daar. gespring nie. Great. Want dit is as jy action vat Ja. en dit actually gaan doen, dan gebeur dit wat nou hier rond gebeur. Away. Ja, dit help Maar my as jy gedagte net- en dit. Ja, so want jy gaan altyd soos, I decided to start losing weight. But when you Ja. gonna start losing weight? Dis Ja. dieselfde as jy vir jou kom kuier. Jy sê, of jy gaan vir iemand kuier, jy sê vir 'n ou, luister, ek gaan 10-1 Woensdag by jou uitkom. Gaan jy kom? Nee, Ja. as jy sê ek is definitief Woensdag 12 uur by jou, dan se kans jy daar gaan wees amper 100%. Yes. So, Ja. set dit by. En ons grootste fout is ons het almal, elke liewe een wat aan hierdie ander kant is, het definitief 'n $1 million plan al iewers in sy lewe gehad. Ja. Hy het net nie opgekom. Hy het net nie besluit. Hy het net gegaan soos, ek vanoggend is ek met 'n student. Sy's 'n briljante skilder. Sy's 'n artist. Sy's massive Yes. goed. Sy's 'n verpleegster, gekwalified. Okay? Ja. En vanoggend begin sy. Ek weet nie wat ek gaan doen nie. My salaris is gesny met die helfte. Nadat die salaris gesny is met die helfte, ek is 'n nurse, maar ek kan nie teruggaan om te gaan verpleeg nie want ek is te oud. Ja. Okay? En ek weet nou nie wat ek nou gaan doen met hierdie artwork en met my website is nie meer daar nie. Ja. Kerels het nie 'n website nodig om geld te maak nie. 'n nurse is op aanvraag nou, jy kan amper jou prys gemaak en sê ek's 'n nurse, sê jy hier's die paycheck, pay up front. Verstaan? So ons laat toe dat stupid goed in ons pad staan. Stupid goed. Yes. Maar nou net Ja. voordat ons nou te ernstig raak hierso. Ja. Die duifie en die hoendertjie sit bo in die boom Ja. en daar kom 'n kat verbygeloop. En daai Yes. kat loop so sagvoet en hy kom maar by die boom en hy kyk so op, hy gaan so, hier sit 'n hoendertjie en 'n duifie bo in die boom. Hy Yes. dog nie laat hy met hulle praat, hy kyk so op, hy gaan so, calm down. Ja. Daai hoendertjie, daai duifie kyk hoe so, hy sê, jou moer man, jou moer. En daai hoender gaan so, bekakom. Ja, nee, dit is 'n goeie. PG, voordat ons aangaan, laat ek net gou weer vir die mense herinner dat as hulle tot die einde bly, dan kan hulle jou boek kry. Ek gaan 'n link share teen die einde. As jy of eerder kom ek maak dit nog makliker omdat hierdie ding na YouTube toe gaan en na Facebook toe, gaan jy ewe skielik dalk 10,000 mense hê wat die boek wil hê. So wat ek gaan doen is, ouens, guys, as julle geïnteresseerd is, if you're interested at the end of the broadcast, send me a WhatsApp personally and then I will send you the link to get PG's free book. So dat onthou dit. Ek like idee, maar nie almal het jou nommer nie. So guys, actually in the chats that you're on now, yes. Tell us, listen guys, we would like to get that book en dan sort ons julle uit en dan kry ons daai link by julle ouens uit of wat jy kan dit sommer nou gou in die chats post.
Ek sal dit so oor 10 minute hier sit. Ek wil nie hulle moet dit die link vat en hardloop nie en dan sit ons ewe skielik met 0 viewers nie. Stryd. Nee, luister hierso en hier's weet jy wat PG, hierso sien ek hier Sue Ellen Jane het hierso 'n baie cool vraag gevra. Sy sê PG, enige praktiese tips oor hoe ek myself kan positief hou terwyl alles wat ek lees en hoor en dink negatief is in hierdie terrible tyd. Want dis al wat jy sien as jy Facebook oopmaak of as jy fucking TV aansit, dan sal dis net kak oor. Luister jy gaan nog langer bly. Daar's nie smokes nie, daar's nie doppie. Ja. So ek dink daar's 'n great vraag en obviously kan jy hom nou sien op die skerm nou. Okay, so ek ken vir Sue Ellen. So so Ellen, die vraag was wat kan jy doen in hierdie aaklige tyd? Eers om mee te begin, ek kan vir jou sê wat om te doen, maar die tyd is nie so aaklig nie. Die tyd is alleenlik so aaklig as wat jy dit vir jouself maak. So die eerste ding wat jy kan doen, so Ellen, jy kan my boek gaan lees, Fertilizing the Mind, en daar's 8 praktiese tips om van negatiewe gedagtes ontslae te raak en positiefes te sien. Okay, maar 'n meer praktiese ding om te gaan doen is, stel jou wekker op jou foon. Ja. Vir elke halfuur. Ja. En elke keer as daai wekker sê dan weet jy, check in with your thoughts en bevraagteken waaraan dink ek nou? Ja. Dan gaan skryf jy dit neer. As jy dit nie like om goed neer te skryf nie. Yes. Okay. Dis 2020. Laai vir jou Google Keep op jou telefoon af en dan gaan jy so Google, please make me a list en dan maak hy vir jou 'n lys en dan sê hy vir jou, I'm thinking negative. I think that Patricia Lewis must come back and be the presenter of your sterretjie het geval. Whatever it is. Ja. Okay, so as jy dan dan maak jy notas waarna jy die hele tyd dink. As jy elke 30 sekondes, jy gaan gou-gou die pattern sien. Jy gaan gou-gou sien, okay, na 2-3 dae, ek dink heavy negatief. En dan gaan kyk jy bietjie, dan check jy in met jouself en dan gaan kyk hoe jy voel. En jy sal sien in hierdie boek staan daar geskrywe in hierdie boek, bladsy 7 kolom 9. Staan daar geskrywe dat klink of ek pastoor is daar by LGS vanaand. Ek en Renier is pastore, né? Jy moet dit onthou. Sê weer? Ek en Renier is pastore, so jy's in goeie geselskap hier. Nee, maar baie dankie. Bless julle manne. Dankie broer. Broer, lekker neef. En ek joke nie, ons is Jenny en ons is geregistreerde pastore. Ons kan mense trou nou, ek en Renier. Great, ja. Daar's die certificate, boet. Jy moet net vir hulle ook sê, huwelik staan nie vir huwelik in of huwelik uit nie. Dis vir better of for worse, né? Absolutely, ou. Okay, yes, okay, so dis 8 praktiese maniere in en dan om van negatiewe gedagtes ontslae te raak. So een van hulle is om dit te exaggerate na iets ridiculous doen. So kom ons veronderstel jy dink bietjie aan jou skoonma en as jy net begin dink aan jou skoonma wat nou iets gedoen het of iets gesê het of jou gebel het en wat ook al. Nou kom ons veronderstel sy bel jy sê, "Hey PG, ek koop dit gou groot by jou. Kan ek dalk bietjie by julle bakpoeier leen?" En dan gaan jy soos, "Here, daai skoonma van my, ek sal okay." Dan onmiddellik. Dan exaggerate it into ridicule daai woord. Ja. Ridiculous. Ek toets julle net. Ja, Kyk julle. Gooi. Okay, so in daai geval dan exaggerate it into ridiculous, whatever the word is. Yes. Ja, okay, soos 'n tongue twister. So nou gaan soos my skoonma het gebel, sy wil nou bakpoeier by my leen. So dis nou 'n manier om ontslae te raak van daai negatiewe gedagtes. Okay? En ook die feeling. Yes. So wat nou gaan want die geheim lê by die feeling, dit lê nie by die gedagte nie man. Want ons think and feel and feel and think and feel oor en oor die hele liewe tyd. Ja. So die geheim lê by die gevoel, maar om dit weg te kry, moet jy die gedagte eers prikkel. Yes. So nou wat gebeur is, nou sê skoonma het gebel, sy soek bakpoeier. Nou sê okay, skoonma het nou gebel, sy soek bakpoeier,
maar toe kom daar 'n UAF of UI soos 'n alien ship oor. Ja. En hulle kom toe met hierdie ding en hulle vat nou die bakpoeier. Ja. En hulle gaan en hulle vlieg reg oor Soweto. En hulle strooi daai bakpoeier uit en almal van hulle dog is kokain. Ja. Okay? Hulle dog is Kersfees. Ja, en almal se En hulle gaan en hulle begin die goed opsny. Ja. Okay? Hulle lyk soos vacuum cleaners. Hey. Okay, hulle snyf. Kyk, daai plek is skoon. Daar's nie 'n stukkie plastiek wat rond lê nie. Ja. En daar kom 'n bus. Ja. En daai bus stop daar en dit klim uit. Ja. En hulle gaan soos kerels baas hierdie bakpoeier. En dan Ja. onmiddellik gaan jou brein soos, "Hey, hallo, wake up. Jy's Ja. mos nou besig om nonsens uit te dink." Om Ja. kak te praat, ja. Ja, so dit is 'n ander manier om dit ontslae te raak daarvan is om net dit af te sny. Jy gaan soos, Yes. okay, ek gaan nie nou hier aan dink nie. Kom Ja. ek dink later daaraan. En onmiddellik gaan jou brein sê, "Wel, okay, ek sal later aan dink en dan dink jy aan die volgende ding." Hier is 'n feit. Ja. Jy dink tussen 60 en 80.000 gedagtes elke liewe dag. Yes. En as jy dit opbreek, dan kom dit uit by 3.300 tot 2.500 gedagtes elke uur. Ja. As jy dit nog verder opbreek, is dit 55 gedagtes elke minuut. Nog Ja. verder opbreek, dit beteken ons het amper 'n gedagte elke sekonde. Maar dit is die gedagte wat ons attention gee, Yes. wat 'n gevoel word. Absolutely. Ja. So dis presies hoe dit werk, ja. En weet jy wat het ek gevind is Jenny 'n motivator vir my gewees hierdie laaste ruk. Van die oomblik as ek my foon oopmaak met Facebook, alles gebeur op my foon. Jou foon is jou communicator, is jou window to the world deesdae. Is wanneer ek wakker word, los ek letterlik my foon net vir 'n uur. Terwyl jy jou morning ding doen, sit ek my foon net weg vir 'n uur sonder dat jy jou eerste thoughts daai oggend is, "Oh, fok, hulle het nou weer dit opgefok of hulle steel hier of iets gebeur." En dit verander my hele perspektief die hele dag, want vir daai uur is ek net ek en my family hou. En dit was vir my 'n moerse change. Is net daai habit om, want waarheen gaan ek gaan? Ek gaan niks mis nie. Vir 'n uur lank elke oggend, soos terwyl jy jou breakfast eet en goed. Nou spandeer ek tyd saam met my familie. Ons sit om 'n tafel, ons praat 'n bietjie kak. Dis lekker. En ek dink baie ouens kan daaruit actually iets leer. Sit jou foon neer vir 'n rukkie. Dit gaan jou so baie help. Jy is 110% reg. Ja. As jy jou foon vat in die oggend en Yes. jy maak hom oop, so jy word wakker, jy vat jou foon, dan check jy jou Facebook, jy check jou LinkedIn, jy kyk jou WhatsApp, jy kyk die nuus gou-gou so klein bietjie, want daar net 'n ding 'n ad opgepop van een of ander iets nou weer van die coronavirus of hele ekonomie of Israel Wat nou nie meer bankrot is. vlieg nie. Ja. So en dan onmiddellik voel jy connected na alles in die wêreld. Ja. Maar jy is eintlik so unconnected. Dis soos om musiek te luister deur 'n speaker Yes. en deur musiek te luister deur earphones. As jy die musiek deur die earphones luister, hoor jy actually meer. Ja. So ek sê altyd as jy wil unplug raak, sit earphones in. Yes. En jy's 100% reg. Die telefoon is gemaak en al die apps wat daar is gemaak om jou hoek te hou. Dit hou jou daarso. En onmiddellik as jy insit daarso, dan raak jy so jy skei net daai selfde dopamien af van 'n telefoon want hy veroorsaak dopamien. Ja, so definitief ek is 'n groot voorstander van losse telefone. Partykeer gaan ek dit soos vanoggend was jy dit. Ek word vanoggend vrek vroeg wakker soos 4:30. Ja. Nou weet ek my foon lê daar want ek moes hom nie gisteraand gevat het nie, maar ek is besig om nuwe trein. Ek het 'n kursus gekoop, so nou gaan ek gou deur die kursus net so voor ek gaan slaap. Ja. En nou lê die telefoon daar, nou druk ek my hand so uit. Nou gaan ek soos nee. As ek nou daai telefoon vat, Yes. kyk dit nie 5 minute nie. Ek kyk 'n halfuur. Ja. Yes. Want dis Los die brein ding. crack. Ja, is crack vir jou brein daai shit en is so bad vir jou. Ja, so ons het dit is baie goeie antwoord daarso. PG, hierso is een van ons Engels luisteraars. Hi PG, when you wake up in the morning, what's the first thing that you do? What steps do you go through or maybe think about to have a great day? Dis van Richard Lloyd af. Okay, brilliant question. Richard, I'm going to do this in English. I'm going to deliver it to you. And just before I answer your question, is when I started out being a keynote speaker, I had to go for English classes. So
they gave me a paper. And on the paper it said, I threw 3,000 thoughtful fucks into treetop leaves. Now that's now to help me to pronounce and not using the and I must use them right. So one day I was looking at that paper. I threw 3,000 thoughtful fucks into treetop leaves. And I thought for myself, who in the world wants to throw 3,000 thoughtful fucks into treetop leaves? Yeah. And then I just said, no, this English, I can't. Okay, so to answer your question, to have the best day of your life, actually start at night, just before you go to sleep. So you can create your day already by the previous night. So whenever you go to bed the previous night, start thinking about the future you. Start dreaming about it. And once you start dreaming about the future you, you will immediately feel better. You will have better, you're going to breathe better. You're going to feel more relaxed. Then tomorrow morning when you wake up, force yourself to think about it again. But here's the secret. There's no other secret. There's no secret to success. There's no secret to financial freedom. There's no secret to anything else. That's only a process. The only secret there is, whenever you want something so badly, make yourself feel, like can literally feel the moment. So if you close your eyes and I say, we're going to jump on a plane, we're going to fly to Mauritius. When we get into Mauritius, we're going to get on a limousine. They're going to hand us a champagne. And when we walk into the hotel, it's white and it's this long white curtain. So when you when you enter, you can actually see on the other side there's a big white beach with blue. So if you close your eyes and you visualize that, you can actually feel as if you're there. Yeah. You can actually feel if we do this properly, I'll make you feel the sunlight on your skin, I can. So in any case, so create your best day the previous night. Then also, when you wake up in the morning, make sure you think about the things again. Create it as if it's real, because you have your conscious mind, your unconscious mind, and your subconscious mind. Unconscious mind is like driving a car or pouring water or drinking something. It's not like you have to think where to put the water. It's, where's my mouth? You understand? So, and your unconscious mind or your subconscious mind, that's the program. That's your perceptions, that's your beliefs, that's the program you're running on. Some people are still running on Windows 95, MS-DOS. If you're not happy with your program, you're not a tree. You can move. You can change your program. Yeah. So to answer that question, the next morning, make sure you feel that way. Yeah. You have the capability to think whatever thought you want and to feel whatever feeling you want. So the moment when you start feeling happy about life, happy about, and you feel that feeling of the future you, that one thing that you really want. You want to be the top rugby player in the world or the best businessman or whatever. And you tie that feeling to that goal and you make sure everything takes hard work, and there's a lot of stuff that's going on behind the curtains that nobody sees. You have to put in the hard work. But bottom line is, if you can manage and train yourself to feel that feeling as if it's true. Yeah. Remember when I said thoughts are electric and feelings are magnetic. Yeah. The moment you start feeling better feelings, you're going to attract better stuff into your life. Just the same way as Whitey and Chris did. The same way. They took that feeling. The only way when you took action and building or doing this online thing that you're doing is when you had a feeling. Yes. That's when people make decisions. Well, you know what? This is what I've learned is positivity breeds positivity. When I try and literally keep negative guys out of my life. And since I've started doing that,
it's like the more positive people you have in your life, the easier life goes. It's exactly like you say. It's a subconscious thing. It's energy. It's that electricity that's between people. It's that it's a worldwide conscience, man. And this is what I've noticed. It's like you say. You wake up in the morning, you bliksem your toon on your way to work. Everything, the traffic's cock, everything. Or you wake up in the morning and you're lekker. All of a sudden, the traffic's a breeze. Everything. It's like that energy is around you the whole day, and I'm sure everybody can relate to this, man. Yeah. So Ja, that's definitely. ja, I totally agree on that. en dit is waar ek en Whitey, ek dink ons het 'n different mindset omdat ons ook entertainers en stuff is in comedians and shit. Is jy sien nie die irony in die even in the worst situation there's something to laugh about. Yes. Wanneer daai vet kind van die swing of donder. Jy weet hy't seer, maar dis koksnaaks en dis lekker om te kyk hoe hy van die swing of donder. Maar so jy verstaan, ons draai altyd die positivity in daai negative ding sien en ek dink ek dink almal kan leer uit daai mindset uit. It's just carry that positivity with you, man. Ja. Hoor gou hierso, ek het eendag en dis eintlik, ek weet nie of dit nou vir ander mense snaaks is nie, maar dit was vir my snaaks. Ja. En so my een pel, hy's nou op 'n ouderdom waar, en dis eintlik my heel beste pel. Hy's nou op 'n ouderdom waar hy nou permanent op begrafnisse toe moet gaan, want al die mense wat hy nou ken is nou al besig. Soos die oom, sy maale en paale en hulle almal se vriende, hulle is nou besig om deur te breek groot trop toe. Nou is nou weer 'n begrafnis. Nou gaan ek soos Karel kyk. Jy kan nou uitsien of jy kan nou hartseer wees oor 'n begrafnis of jy kan nou uitsien vir die toebroodjies wat hulle na die tyd gaan bedien. Right, is altyd best. En hy gaan soos nee man. Ek gaan soos ja man en so waar as die braggies. Ja. Toe hy by daai begrafnis is, hoe stuur hy vir my 'n skelm foto van die toebroodjie. So dis alles oor wat ons persepsie is. En is alles oor mindset ou. Yes. Ja, so ja, hier's 'n question. How do you apply Resilience. resilience when you have a burst bubble, failed expectations? So kom ons sê fucking iemand, hulle het nou net gefire, hulle het ge-apply vir 'n nuwe werk en nou bogger alles uit. Hoe apply jy daai keep going attitude as jy in so 'n situation is ou? Okay, so just give me a sec. I'm going to answer it now. I just need to quickly sort this data out. Otherwise, we're going to cut off. Give me a second, please. Okay. Ons is ook op die einde van Ja, ons show. ons is nou amper klaar. So ons kan vinnig net klaar maak en Nee, gee vir ons 'n Can I try kans? Ek is nou weer hulle. Okay. Wel, ek en Whitey kan nog 'n bietjie sit en kokpraat. Dude, Yes. wat het jy gedoen om freaking positief te bly? Obviously ons communicate lekker, maar jy het ook jou eie tyd en ek het my eie tyd. Wat doen jy om soos freaking jou mind positive te hou? Want ek weet jy het ook down daar hou. Weet jy ja, dit is waar Chris. Soos ek nou gesê het daarso vir PG. Hierdie projek van ons, hierdie SA Bros, hou my mentally fucking reg. Dit hou my reg. Dit laat my reg dink. Want ek sit nou en dink aan idees en die heel dag en ek dink aan idees vir Sarah. Ons het nou met PG het vir my hy het iets gesê en toe laat dit vir my 'n moerse idee kry vir wat ek moet doen. Jy moet jou private message check. Ek het dit al vir jou gestuur. So dit is wat my aan die gang hou. Is hierdie projek. Is wat kan ek doen om mense te laat lag? Wat kan ek doen om myself te laat lag? Wat kan ek doen om jou te laat lag? Dit is my ding. Ek hou daarvan om te lag. Lag is die lekkerste, tweede lekkerste ding op die aarde. Daar's een ding beter as lag. Is dit? Ek lag moer baie. Partymal lag ek vir die eerste ding terwyl ek lag. You know what I mean? As hy sê. Ja. So dit is hoe wat ek doen. En ja, en die ding is die kere soos ek nou vir jou gesê het, ek het bietjie depressed gevoel vandag is want ek het oproepe gekry. Left, right and center oproepe en almal het my het gemoun en gekerm en gekak en geskree te kere gegaan. And that put me
like PG said, that put my mindset into a state of, and all the neurons were firing Ja, en the dan incorrect snowball dit chemicals. net ou. Dit's asof dit Ja. net erger raak die hele tyd want jy sit klaar met daai thoughts in jou kop. Yes, and then when I started thinking about what to do for Sarah, what to do with SA Bros, who am I going to get, and when I started booking our lineup for next week, that's when I started seeing the better side again, and I got happy again. And dis wat ek doen om happy te bly. As jy's terug PG. Voordat ons aangaan met Lizzie se vraag, daar's ons Richard se response. Thanks PG. So by feeling it, I'm attracting it. For me, I use the acronym DAVE: desire, affirm, visualize, emotionalize. That's brilliant. Well done, Richard. That's very good. Hy is definitief op die regte pad, daai man. So en hy sal hierdie boek regtig ook goed kan benut. Dis regtig 'n praktiese boek, man. Ek dink ons is in 'n plek waar ons praktiese tips wil hê. Die internet is gevlad met inligting. En ons is so siek en sat vir ons soek praktiese goeders. Ons soek goed wat ons kan nou apply om ons lewens te verander of na die volgende step en oor die hek te kom. So en die resultate wat ons al gehad het op hierdie boek is fenomenaal. So okay, so om gou Lizzie se antwoord se vraag te antwoord is ons ek verstaan dat die bubbel, as die bubbel gebars het, dan reageer jy soos jy altyd reageer as 'n bubbel bars. Ja. So as die bubbel bars, dan gaan jy soos, o hel, wat gaan ek nou doen? Vra jouself 'n ander vraag af. Want as die antwoord dieselfde is, bubbel bars, o shit. Ja. As jy jou onmiddellik die bubbel bars, nou gaan jy soos, wat anderster kan hierdie beteken? Dan onmiddellik gaan jou brein soos, okay, wat anderster, hier's 'n nuwe plan. Ja. Okay, en dan hier, as jy die botteltjie vat met die liquid binnekant of die sunlight liquid en jy druk die dingetjie in en jy haal hom uit en jy blaas die bubbeltjie, dan sal bubbeltjies. Yes. Dan bars hulle. Maar deur te practice oor en oor, dan eventually vat jy daai ding en jy blaas die massiveste groot bubbel en daai ding hang en dan kry jy dit al hoe beter reg. Eventually kan jy al 'n bubbel blaas en 'n bubbeltjie in hom blaas. En ek maak dit nou simpel en eenvoudig. Ons grootste fout is, ons as groot mense wil 'n 350 grade turnaround of 'n 180 turnaround in ons lewens maak. Ja. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik om nou te begin oefen, positief te dink, te lees, finansiëel welaf te wees, al die karre en al die huise, alles op een slag te hê. Yes. Dis 'n proses. So hoe stel jy voor, hoe stel ons hoe kry ons daai wheel in motion? Okay. Ek het 'n groot gesukkel gehad om genoeg water te drink. Ons weet ons moet so tussen, dit hang nou maar af oor lengte en gewig en al die goeders, maar oor die algemeen moet jy so tussen 2 en 3 liter water 'n dag drink. Ja. Ek het hierdie gesukkel. Toe vat ek letterlik bottels water en ek sit dit die hele plek deur. Oor ons drink botteltjie of 'n glas. As jy nie botteltjies het nie, sit die goed in glase. As jy verby daai glas loop, vat een klein slukkie. Ja. Okay? As jy weet jy sukkel om te oefen, sit jou klere die vorige aand reg. Jou skoene, jou kouse, jou oefenklere, jou water, alles, jou kos, the whole 9 yards, klaar reg. Die kans dat jy môreoggend met 'n verskoning gaan opkom om nie te gaan oefen nie, is baie skraler. Ja. En as jy nie hou van oefen nie, gaan hou nie van oefen by die gym nie. Jy kan daar ook nie meer gaan hou van oefen nie. Ja. Jy kan stel 'n gedagte van soos hardloop. Kyk, ek het moeg geraak net om te kyk na mense wat hardloop. Ek kan nie hardloop nie. Ek kan fietsry, maar hardloop smaak dit net mooi niks ja. Toe nou ek boks baie, soos amper daagliks. My coach, hemel, daai ding is 'n monster. Hy maak my dood en ek het hom gekry. Ek het net daai een ou gaan kry want ek weet ek kan my in uit enige situasie uitpraat. Met hom kry ek nie gepraat nie. Jimmy Mabunji. SA champ. Yes. Nou kyk Jimmy, hy weet as ek draf daar om die draai loop ek. Kyk daar Jimmy kom daar agterna, dan skryf my PG kom. Dan weet ek, daar's nie nou tyd. Ja, jy moet hardloop, bra. Okay, so vir my om te hardloop, moes ek
goed in plek sit om by die hardloop uit te kom. Yes. Maar daai selfde gedagte van ek wil nie hardloop nie, kan ek nog steeds dink terwyl ek hardloop. Ja. Ek moet net eers daar opdaag. Ja. So, en ek sê dit juis, daag net op. Yes. Sodra jy begin dink, hoorie ek moet vandag gou 'n bietjie daai doen of moet daai doen of ek moet nou begin om 'n koek te bak of meer positief te dink. Moenie jouself sekondes gee nie. Gaan net soos 1 2 3 en doen dit net. Ja. The 3-second rule. Ja. En dan Just alles do in die it. lewe Yes. werk met die simpel 6P plan. Gooi. 6 P's. Ja. Proper, planning, prevents, pis, poor performance. Away. As jy alles properly plan, Ja. dan onmiddellik, dan gaan jy nie daai gedeelte in jou broek doen omdat jy nie performance het nie. Kom ek gee julle 'n voorbeeld. Ek is nou besig met 'n social media kursus. Ek het die kursus al 'n rukkie terug gekoop. Ek kry net nie tyd nie en ek is elke dag op social media. Ons maak dit op social media, ons doen campaigns en ek het hierdie ou gesien wat van oorsee af wat vir Facebook actually gewerk het. Hy het 'n kursus. Nou ek koop nie maklik kursusse nie, maar ek dog toe ek wel daar's definitief iets wat ek kan leer. Ek koop die kursus. Nou doen ek nie die kursus nie. I'll start tomorrow, never comes. Soos om 'n treadmill te koop, ja. Ja, klink my of die een het. In elk geval, toe gaan ek soos, okay, ek moet nou met 'n plan opkom, sodat ek die kursus doen. Toe gaan ek soos, okay, ek het 'n klomp studente, ek gaan soos, luister, wie van julle is up vir free Facebook training? Ek doen free Facebook training elke oggend 8:00. Hulle gaan soos, wat? Free? Wat is die catch? Ek sê, as geen catch nie, ek doen dit vir myself. Nou weet ek moet 8:00 hier wees, ek moet 8:00 online wees, hulle almal wag vir my, net soos ek nou, dis ook so 'n live ding. Ja. En dan gaan ons die goed deur. Stap vir stap vir stap. Nou is my groepie al huge. Okay, dis massive. So as enige iemand is wat wil join, stuur vir hulle my selfoonnommer. Ek stuur vir hulle 'n link, môreoggend eiestuur. As jy laat is 5 minute, jump on, bly net stil, val net in. Die lekker ding is wat ons leer, ons maak seker, ek doen my kursus. Ja. Maar ek add soveel value terwyl ek myself verantwoordelikheid hou. True. Verstaan jy? So dis simpel goed. Moenie dink is onmoontlik nie. Ja. Dis Soos moontlik. wat jy gesê het, daar kan ek jou eie woorde gebruik met die wat is the 6 P's. As jy net 'n bietjie planning doen, dan is jy klaar op die regte pad, Mou. En weet jy wat PG, ek is seker almal wat vanaand geluister het is saam met ons en saam met jou. Ek kan nie wag om jou boek te lees nie. Dankie vir, weet jy wat, jy hoef net 'n saadjie te plant om 'n boom te laat groei, Mou. En jy het vanaand fucking gesaai, papa. Gillian, ek het soveel meer positivity en ek het 'n different outlook en 'n different mindset. En ek moet vir jou sê baie dankie, man. Ja. Dis 'n groot plesier en jy het nou net gesê moet 'n saadjie plant. Ja. Die boek het 'n storielyn. Yes. En die storielyn het gebeur, my oupa het jare terug toe ek nog 'n klein klong was. Toe sê my oupa vir my, 'n gedagte is soos 'n saadjie wat jy plant. Ja. As jy daarin water gee, groei hy. Ja. En die boek het 'n storielyn. Gaan lees hom, julle sal hom regtig gaan geniet. En gee my terugvoer. Dit sal lekker wees om kan terugvoer kry van elkeen wat hom gelees het. Gaan skryf 'n lekker review, skryf hierdie ding in Afrikaans as jy wil, ek verstaan dit. So as daar enige iemand is wat wil connect na die tyd of as daar enige iemand is wat bietjie raad soek, gaan na my webwerf toe, is www.pgparadigm.com en is paradigm. Hy is nog op, so gaan check dit uit. En dan iemand het nou gesê van affirmations en mantra. Almal van ons het 'n affirmation. Almal het 'n rympie wat jy vir jouself oor en oor sê. Ek is nie goed genoeg nie, ek is in die pad, niemand hou van my nie, ek is te vet, ek is te lelik, ek is whatever it is. Okay? En die twee belangrikste woorde in enige language, die twee belangrikste woorde in enige dictionary is I am. En dankie. I am, okay. Because what follows after I am will shape your life in the most beautiful or the worst way. Yes. So, ek het my eie mantra. En ek gaan afsluit met dit en dit was regtig
vrek lekker om saam met julle almal hier te wees en ek het vanaand regtig geniet Dankie, en man. dankie dat ek kon Afrikaans praat. Dit was Dis 'n regtig groot plesier. bevange. Okay. Ja. So, hier's my affirmation. Ja. If progress Yes. was a slow process, then when speaking about me, I'm Yeah. PG Paradigm, the results doctor. Oh, well, Cheers. Ja. Have a blessed night, and thank you so much spending the time with me tonight. Dankie Dankie, baie. Pieter. Dankie En baie. Ek weet ons SA Bros mense gaan beslis met jou in kontak kom en dan Ja. miskien môreoggend met hulle gatte uit die bed uit klim en maybe saam met Oor jou 'n hulle kursus doen. frontrol. En, Ja, hulle kan letterlik hulle telefoon in die bed opvat en online gaan. Ons het 'n lekker community en is lekker en dit is gratis. Daar's niks strings attached nie, eens 'n G-string nie. Ja, maar hoor Great, die PG, ons waardeer dit regtig. Ek kry baie goeie terugvoer hierso op die boodskappe en ek het al op die link vir 'n paar mense gestuur, either na hulle WhatsApp of hulle Facebook toe of waar ook al. So hoor jy regtig, ek waardeer dit dat jy in kontak gekom het en jy was op die show. Dit was regtig baie cool geweest. So Dankie, jy moet man. lekker aand hê en ons gaan ek wil weer ek dink ek wil jou baie graag weer terug op die show hê. Ja, absoluut. Ja, Kreen, dit is absolute fenomenaal vir my huis. Nou maar, ons maar se kinders, ek check Ons vir julle weer maar. later. Stryd Cheers, baie pal. baie dankie. Baie. Hoorie Yes, dude, weet jy wat? Hy het heavy knowledge in my kop gesit. But there's something that I heard from an English guy once. Yeah. Also one of those old grey guys that are full of wisdom. And he Yes. says there was an Indian and he had two wolves. The one wolf was positivity and the other wolf was negativity. Yes. And then he went to his father and he was only allowed to let one live. And he went to his father and he said, well, listen, you know, do I want positivity or negativity? Yeah. What's going to kill me? And he says, well, the only thing that's going to kill you is the one you feed. Yeah. So if you feed the positive, it's going to kill you. If you feed the positive, the negative, it's going to kill you in a bad way. So Ja. ek weet nie wat ek nou net gesê het nie. Dit was 'n complete verbal quotes series. Meneer verbal diarrhea. Maar ek check nou so Richard Lloyd just sent me a WhatsApp picture that he registered for the email login details. It looks like he's gonna listen tomorrow morning. So guys, tomorrow morning 8 o'clock. If you're up, if you're early bird, in my world 8 o'clock is early. Go onto his website, PG Paradigm nou is ek dom. pgparadigm.com. So eenvoudig soos dit. Yeah. And go listen. Like he said, just if you like, just jump in, stay quiet and enjoy. So ek het baat uit hierdie gevind. Ek het regtig baie baat hier uitgevind. Hierdie was 'n moersikool onderhoud geweest. Ek is baie bly het met my in kontak gekom. So but in elk geval, so you see, guys, this is what we do on SA Bros. Yeah. It's flipping entertainment, it's music, it's motivation, it's advice. It's life, man. Another thing, next week, Wednesday, we've got Dr. Nicola Reins coming on the show to talk to us about the situation of COVID-19. What are the doctors doing now? She's not a celebrity, but she's a hero, because that's what we're looking at as our man. medical staff and everybody out there. She's a hero. She's in there every day. She was on one of these medical programs the other day that I helped her with to get the video where she was talking about it, and we had the idea that she must come on. It won't be a massive long thing, but it will be. She will talk to us, and if you've got questions, this is all she's currently dealing with. It's the COVID coronavirus, and if you feel you might have symptoms of wat ook al dit is, as jy wat ook al wil weet. Ja, as jy dink hulle praat kak van hierdie ding. Ja. Ja, as jy die enige sin kan maak van wat die klontkoppe op die SABC nie sê nie. Sy sal nie weet, jy kan vir haar direk vra en sy sal dit so maklik as moontlik vir jou probeer verduidelik. So dis 'n baie cool een. Straight up man, ek kan nie wag vir daai nie. En ons het ook 'n lekker kick-ass line-up hierdie week. My ou sê 'n bietjie vir die ouens, ons het 'n paar groot name hierdie week, maar ons het ook baie mense wat ek weet julle ouens nog nie ken nie en wat miskien 'n ander impak in julle ouens se lewens kan bring, man. Ja. So ons môre aand het ons 'n grootte. Praat van musiek. Ons het meneer Francois van Cooke van Fokker Polisie Van Cooke Kartel.
So daai is 'n moerseën boys. Dit 'n is nou boere regtig- rockstar, kan jy dit fucking glo? Ja. 'n boere rockstar. Kan net oor vertel. Ja, Dan ek kan nie wag nie. donderdag het ons nie 'n live show nie, ons het 'n pre-recorded show ongelukkig want die girl wat ons kry is 'n Indiër girl, haar naam is Krija Gavander. Nou baie van mense sal haar ken, sy's op TV, sy's op die radio, sy's 'n comedian, sy's kaksnaaks. So ons gaan 'n pre-recording doen en dan gaan ons dit vir julle speel en so aan. As julle wil vra, Ja. WhatsApp my of stuur dit op die groepie of Nee, gaan ons na sal live op die Facebook chat page wees toe. anyway. Kykie, ons sal live op die chat wees anyway. Maar- So ons maar kan daai onthou, video ons speel moet en die actually vrae- met julle sit. Ja. Maar ons sal nie die vraag kan antwoord nie. As die mense 'n Ja. vraag het vir Krija, so as hulle Okay. op ons Facebook gaan en hulle sê vra vir Krija dit, dan kan ons Ja. môre want ons doen die interview, die pre-recording môre middag 1uur, né? So ons Okay, cool. moet vra regkry. Dan Alright. Vrydag. Dis 'n fucking cool een. Ouens Ja. ons het vir Dani Pitbull van Heerden, die UFC ex heavyweight champion en ons het Chris the Heat van Den Neever, die twee boeties. So dit is 'n moerse een boys, ja. Boeties Dit is wat dit. kan hard bliksem. So ons gaan lekker ons gaan lekker met hulle praat, ons gaan lekker jokes maak met hulle ook. Ons weet al die boksers en ouens het 'n moerse sense of humor. Ja, yes. Al die fighters wat ek ken, bra, is ouens wat hulle love om te lag nes ons. Yes, en soos wat en Chris, nie jy Chris nie, maar the Heat. Hy gaan ons 'n live join van Santa Monica in Californië waar hy bly. So wanneer ons live Ja. gaan 7 uur môre Vrydag aand, is dit 10 uur in die oggend vir hom. So vir hom. So dit gaan baie cool Yes. wees. So ek kan regtig nie wag vir daai nie. Dit is cool. En dan volgende week se line-up is ons mee besig. Laat ek net gou-gou in die kalender gaan. Ons het maandag aand vir Max Khan. Dis 'n baie cool een. So ek gaan julle 'n bietjie Bietjie toer. as dit so. Ja. Dan Dinsdag en Donderdag wil ek nou nog nie bevestig nie want ek moet nog net confirmation van die twee kry, maar is nog twee grootes is Moerse een in comedy en Moerse een in die musiek en dan soos ek gesê het Woensdag is Dr. Nicola Reinsen. So ja, ouens bly by ons Ja. asseblief. And thank you guys once again for joining us. You know what this is? Hierdie is ons escape. Hierdie Nog is 'n ons van die escape. never. One time man. Hierdie is ons escape. Hierdie is die ding wat ons doen om ons 'n bietjie sein te hou en hopelik help dit julle. En ek Ja. weet every time you guys are with us and you are busy chatting with us. I know tonight was predominantly Afrikaans. It was pretty much 'n Afrikaanse show geweest. Ja, dit was. But you know what? We'll get an English guy on that can Yeah, tell you how yeah, to don't be worry. positive. And Yeah. if me and Whitey, I don't know, we'll dress up funny or something for you, and we can have a fun evening again. Yes. Once again, thank you for last night. Last night we had a live show with all of you guys, and that Yes. was cock funny. I had a Yeah. solid laugh Yeah. with some Yeah, of the yeah. clowns. And you know what? I've got to say thank you guys. You make life bearable in these times. Yeah. En baie dankie vir jou En ook. like Whitey. en Jy's 'n subscribe. freaking legend, dude. Jy ook Ja. wel. Dan Like en subscribe asseblief. Chickie Yes, kok uit. asseblief. Kom party saam met ons en Yes. ons sal julle ouens laat weet asseblief man. O en ek het vergeet, Vrydag is dit met die van die Hefferboeties. Ja. Is dit ook my verjaarsdag want ek mos Mei, ek is Die fabulous. 8de Mei, fabulous. En ons gaan daarna DJ. Ja, Ons gaan fucking ons gaan naar DJ. Ons gaan naar DJ. Weet jy wat? Partytjie. Dit is Whitey se partytjie. Maybe, nee. Gooi ons vir mense 'n surprise. Ek is sit nou en dink aan 'n ding. Maybe kan ek saam met jou kom dit doen. Ja, maybe Ons sal check sien it hoe out. alles werk. Ja, maybe doen ons 'n live show saam met mekaar. Nie net Yes. so nie. Ek praat van saam met mekaar. Hoe befok sal dit wees? Ja, nou ons moet plan maak. En daarso sê Warwick nou ek moet vir Chris bel. Dis nou the Heat in Santa Monica, so ek gaan hom nou Ja. bel hierna. So dis cool. Guys, Excellent. you rock. Salute, play safe, stay inside and stay alive. And you Ja. know what? Moenie worry oor hierdie vloed nie. Ons klaar besig om dit te beat. Dis net nog 'n griep veral in boereland. So Ja. hang in there. Ons Yes. lief vir julle. Bye bye. Bye. Well, goodbye everybody. From SA Bro.